Goeienaand, dit is weer woensdag en dit beteken, dit is tyd vir baardberaad. Die IT-laities het my bietjie onder hande gehad, so kom ons kyk of ons gehalte van ons program so bietjie beter is. Ek hoop julle kuier saam met ons en gaan sit maar die ketel aan en geniet dit en geniet 'n koppie boeretroos terwyl julle na ons luister. Ek is vanavond bezig met twee rekenaars hierso, so op die een lees ek en op die ander een doen ek, so as ek nie deur mekaar raak met al die muise en die rotte en die goede nie, dan behoor die program dan redelik vlot te verloop. Laat weet gerus of julle dink die gehalte is beter. Ek probeer my bes aan hierdie kant om my gehalte program daar te stel, hopelik werk die harde ware saam. Dit is nou nie eisterware soos sa in die klas van goed en nie, ons verstaan ons nou daai goed 'n bietjie beter as die tegnologie. Maar kom ons kyk hoe loop hy vanaand. Soos aan die begin gesê, probeer ek nou 'n bietjie nuwe tegnologie vanaand, so ek het nie 'n gas nie. My week was ook 'n bietjie dol en ek kon nie 'n gas vasmaak nie. So julle gaan vanavond weer na my moet luister op 'n solo vlug. Ons hoop almal geniet dit. Dan wil ons net weer dankie sê vir die manne van Borg Telecom wat seker maak dat ons 'n program kan laai op al die platforms wat ons internetdiensverskaffer is. As jy sukkel vir al die in Transvaal rond met sein wat nie wil werk nie en in die plekke waar mens nie meer drade kan kry nie, is Borg Telecom jou antwoord. Hierdie manne verskaf draadloze internet met goede wat hy nie kan sien nie en dinge wat ek nie lekker verstaan nie. So gesels gerus met hulle vir internet daar waar jy sukkel, waar ander diensverskaffers nie noodwendig kan uitkom nie. Vanaand se monument, dis nou weer kiekies wat ek self geneem het tydens my besoek daar in Orania. Ons het verlede week so 'n bietjie daaroor gesels. En een van die ek dink dit is nogal 'n uitsonderlike monument. Net so neffens Magersfontein lê die Burger Monument. En soos julle kan sien, dis 'n merkwaardige monument as jy hom so van die kant af kyk. Dit is nou net jammer vir die gras en die bossies en die knapse kerels en al die goede wat die terrein oorneem. Maar ja, ons weet mos nou maar enige iets wat die regering nou moet kyk, lyk ons maar gewoonlik so. Ek dink ons moet die manne daar in die omgewing vra, daar Kimberley se wêreld, of julle nie 'n spannetjie kan by mekaar maak en ook gaan kyk na hierdie monumente van ons en 'n bietjie gaan skoon maak, laat die goed te skaaflik lyk nie. Maar hierdie monument op hierdie monument of onder hierdie monument is daar verskeie mense begrawe en herbegrawe later en die ouens wat begrawe is daar is mense wat so in 100 km radius van hierdie monument afgesneuwel het in veldsla. Die eerste klompie was die burgerongevalle wat by Bieset se plaas was. En hierdie monument is deur Bosman en Spal argitekte ontwerp en in 1969 is hierdie monument onthul. Die vier sye, ons sien nou net so driekante van die monument hier wat ek afgeneem het. Dit loop in 'n piramidevorm soos wat julle kan sien en dan stel dit die vereniging van die vier provinsies voor en dan die drie ruimtes tussen die oostelike pilare, die drie oorlogsjare wat nou natuurlik soos julle weet die Tweede Vryheidsoorlog was van 1899 tot 1902. Maar wat merkwaardig is van hierdie monument as mens hom van bo af kyk, dan lyk hy soos 'n kruis, hierdie syle wat daar is, of wat die piramide vorm lyk van bo af soos 'n kruis. Nou van die bekende mense wat hier begrawe is, is generaal Delarey se seun, die oudste seun Adaan. As mens die musiek bly speel, wat was die ding? Julle kan ons gerus help met daai musiek bly speel wat my nou ontgaan. Ek dink ons land of so iets, maar dit merkwaardig om dit te kyk. Is dan daar begrawe en dan die Franse kolonel graaf de Villebois Mariel, hy is ook daar begrawe. Hy was 'n interessante karakter, ons sal dalk eendag by hom uitkom daar
In Pretoria is daar 'n groot straat wat vernoem is na hom. En hierdie ou het die boere kom help net omdat hy gedink het toe hy hoor daar's 'n oorlog teen die Engelse, toe sê hy nee, wat hy's in vir die vir daai pret. En dan is daar 'n verpleegster Kombrink wat ook daar begrawe is. Sy het na die boereongevalle omgesien. En ook hier onder hierdie monument is daar 'n Britse soldaat begrawe. Hulle is Britse soldaat is eintlik een van hierdie soos die Engelse praat 'n drummer boy, jy weet, een van hierdie ouetjies wat eintlik maar 'n seun is wat in terwyl die ander ons oorlog maak en skiet hier om hom speel die ou patroon. En later toe hulle nou die ouetjie geïdentifiseer. Ek gaan nou jok as ek so uit die face uit sê wat was die ouetjie se naam gewees. Kom ek kyk hierso op die ander tegnologie wat dit nou makliker maak as mense op twee masjiene werk, maar dit was 'n drummer ekskuus, nou is hierdie tegnologie 'n bietjie stadig, maar dit hy was van die Seaforth Highlanders. En die ouetjie was 'n William. Hierdie kiekie hierso wil men nou net nie lekker saamwerk en oopmaak nie. Ek kan nou nie sy van sien nie. Daar kom hy nou 'n William Mulne van die Seaforth Highlanders wat ook daar begrawe is. Behalwe nou vir die bossies en die goede wat nie geonderhou word nie, is dit regtig 'n merkwaardige monument en ons het 'n tydjie daar gespandeer. En as mens so by die ingang van die monument kyk, dan is daardie die ou monument, dit is so by die ingang waar daar nog van die ou kopklippe op is. Ja, dis iets wat my altyd na aan die ha of aan die hart gryp as ek so terrein bywoon of gaan besoek. Gaan kyk gerus, jy weet hierdie manne het die hoogste offer vir betaal vir ons vryheid en ja, ek dink baie van hulle sal dit seker nie waardeer as hulle nou sien waarvoor het hulle gesterf nie, maar net so vanaand is nog so 'n paar ander kiekies onder die vier pilare wat dan nou opgaan in die piramide. Is daar 'n gedenksteen met 'n klomp name op van die manne wat daar begrawe is en dan hier's 'n paar elke gedenksteen het die dorp waar die ouens vandaan kom sy burgers se name op en dan hierso sien ons hierdie steen sê die name van die burgers wat hier begrawe is in 1931 verskyn op die ou monument en ja daar het ons weer die as hy weer die piramide so as mense in daai omgewing is gaan kyk gerus en ja doen jouself 'n guns dis ek geniet dit altyd om by die ou plekke te gaan draai. Kom ons gaan dan sommer vanaand ons gooi die possak weer so bietjie in die begin in. Ek het verlede week gesê ons gaan hierdie possak so bietjie op sy skuif. En dan gaan ons 'n bietjie later jy weet om later in die program bekyk, maar hierdie week was daar nou interessante besprekings daar op YouTube gewees. En dit noop my om die possak sommer in die begin oop te maak want ek wil by 'n bespreking uitkom wat my redelik na in die hart lê. Dit is eintlik vir my 'n bietjie 'n klippie in die skoen. Nou daar's 'n ou wat nou redelik baie kommentaar gelewer het, 'n redelike lang kommentaar so kan alles nou nie op die skerm plaas nie. Maar die ou se gebruikersnaam daar op YouTube is Bliksem, hy sê later ek kan hom meneer Roos ook noem. Ja nee, ek weet nie, ek dring nou nie baie daaraan dat ouens my meneer noem nie. Dit is vir my 'n bietjie 'n volksvreemde ding. Net noem my maar op my naam of noem my as jy jonger as ek is kan jy my oom ook noem, dit's ook reg. Maar nou ja, meneer Roos. En meneer Roos het 'n bietjie jy weet hy het 'n bietjie ontsteltenis gehad omdat hy ons nou verlede week gepraat het ek en Johan oor Orania en na verwys het as 'n volksstaat en toe hy my nou 'n geskiedenisles hierso kom probeer gee. Ek wil net so uit die staanspoor uit sê meneer Roos, baie dankie vir alles wat jy daar gegee het. Ek wil net sê
Ek is bekend met al die goed wat jy geplaas het. So dit is nou nie vir my nuwe nuus nie. Kom ons haal net 'n gedeelte uit. Hy sê in elk geval forum en selfbeskikking kan praat, maar die woord eers gedefinieer word. Die internasionaal erkende definisie lei as volg. Selfbeskikking is die beginsel in internasionale reg dat enige homogene volk die reg het om hulle soewereiniteit en internasionale politieke status vrylik te kies met geen eksterne dwang of inmenging nie en in hulle eie land of gebied wat deur hulle eie gekose leiers geadministreer word. Die vryheid het om hulle eie taal, hulle kultuur uit te leef en toekomsideale na te streef. En dan verwys hy nou natuurlik na alles, hy het gesê in elk geval nadat ek Orania as 'n volksstaat of na Orania as 'n volksstaat verwys het, het hy die program afgesit, want ek belieg die mense, maar kom ons kom 'n bietjie by 'n paar van die goed uit wat hy gesê het. Ja, ek verstaan, jy weet, hy het nou natuurlik kom ons begin by eers by die kleiner goedjies wat nou wanneer 'n klipjie in my skoen is. Eerstens sê hy nou natuurlik dat daar nou natuurlik inmenging en dwang betrokke is in Orania. Ons weet hulle is nog deel van Suid-Afrika en hulle is nie 'n volksstaat nie. Ja, meneer Roos, ek stem saam met jou dat Orania nou nog nie die ideaal is nie. Maar ek dink Orania is ons myle voor uit vir die ouens wat daarna kies. En as mens kyk na die geskiedenis van die wêreld, het geen volk vry geraak deur enige kom ons sê papierwerk nie. Weet enigste mense wat hulle self vry gemaak het, en ons misschien die ouens wat in 'n vryheidsstryd is, ons weet Skotland, ek is 'n bietjie teleurgesteld met die Skotte, ek dink hulle kan wraggies beter doen. Ek kan nie glo dat hulle vir al die eeue nog onderdane en knegte van die Britte is nie. Ek dink ek sou myself lankal al opgewerk het. Maar as mens kyk na die ander ouens in Suid-Tirol, daar's 'n magdom, Katalonië, daar in Spanje. Jy weet, daar's ouens wat nou al hoeveel jare hulle beywer vir volksvryheid. Maar dit is nie iets wat oornag gebeur nie. En op 'n stadium, jy weet, ek weet van bittermin gebiede, as mens kyk na Kosovo, jy weet, bittermin van hierdie gebiede word op 'n vreedsame manier vry. Want soos jy kan dink, die land wat hulle moet los, wil nie graag van melkkoeie en belastingbetalers ontsla raak nie. Hulle wil ook nie van grondgebied ontsla raak waar daar natuurlik minerale of ander goede betrokke kan wees nie. So dit lei gewoonlik tot konflik. Maar dan is daar nou 'n paar, ekskuus, laat ek net gou hierso kyk. Wat het hy nou nog gesê wat ja, kom ons los dit maar daar vir eers. Ons gaan nou daan na die ander toe. Maar Orania vestig die ouens en die ouens groepeer saam in 'n gebied. Die enigste ander gebied wat ek van bewus is, as daar ander gebiede is wat ook so dit so doen, laat weet my gerus. Miskien is ek nie op hoogte van alles nie, maar Kleinfontein hier buite Pretoria, jy weet, hulle doen dit in 'n mate, en hierdie ouens daarso leef ook saam en hulle het ook 'n Afrikaner dorp gestig. Maar nou kom ons by die klippie in my skoen. Iets wat my baie pla. Kom ons maak so dat ons dat julle beter kan sien. Een klippie in my skoen is dat meneer Roos beweer, en ek sê nou dit beweer ook, nou moet ek sê die volgende punt is nou iets wat ek gedink het ek gaan nooit op my program bespreek nie. Ek wil juist nie hierdie debat nog verder aanvuur of het petrol op die ouens se vuur gooi nie, maar jy weet, terwyl dit nou aangeroer is, dan het ek gedink daar's nog 'n paar belangrike dinge om te sê, en dit kom nou uit na die boer en Afrikaner debat. Jy weet, meneer Roos beweer nou natuurlik dat die Afrikaner alles van die boere probeer steel het, en die boere of die Afrikaners probeer die boere se kultuur steel, en ons probeer kwansies die boere se geskiedenis steel.
En hy sê nou, ek is nou 'n Afrikaner en almal wat in Oranje bly is Afrikaner. Meneer Roos, so ek 'n paar van daai manne ken, dink ek nou nie jy sal dit nou vir die ou noodwendig in sy gesig gaan sê nie, maar dis nou net so sydelingse aanmerking. Maar daar's 'n paar goed wat ek by wil uit of 'n paar punte wat ek net wil maak oor hierdie spesifieke onderwerp, hierdie boer en Afrikaner ding. Want dis ook 'n kanker wat redelik onlangs in ons geskiedenis begin het. En daar's baie ouens wat heeldag sit en hierdie vuurtjie stook. Die meeste van hierdie ouens ken mense al by die naam. En dan wil hulle vir jou vertel wat is die verskil tussen 'n boer en wat is die verskil tussen 'n Afrikaner en so nekele aan. Nou hierdie meneer Roos reken dat Afrikaners in Engels vertaal word as Africans. Meneer Roos, ek het 'n bietjie nuus vir jou. As jy op 'n party van die plekke gaan kyk, ja, die onkundiges praat miskien van Africans. Maar op baie Afrikaanse plekke praat die ouens van die Afrikaner nation. Met ander woorde, die Afrikaner volk, die ouens wat verwys na Afrikaners. Maar nou beweer meneer Roos verder, en ja, ek weet nie, hy het gesê ek moet my program se naam verander, omdat ek nou sê boere kommentaar, want hy sê ek belieg die mense, ek is nou konsuis Afrikaner, nie boer nie. Nou meneer Roos, daar het ouens wat al baie ander goed vir my gesê het, en een van die dinge, ek sê altyd vir jou, ons man, noem my wat jy wil, jy weet, beoordeel my en my dade. En hierdie ouens wat hierdie Afrikaner debat, kom ons nou eers verder by wat hy gesê het, ek onderbreek myself as ek so die vieste inraak. Maar hy sê nou blykbaar die Afrikaner volk sluit dan nou in die Nama en die Khoisan en die kleerlinge volk is ook nou deel hiervan, want hulle sien hulle self ook as Afrikaners. Ek dink dis uiters sneg. Maar voor ek nou daar gaan uitkom, en ek weet hierdie ouens gaan haal gewoonlik goed uit en diep het op nou en vertel van die geskiedenis en dit is nou die boere so en daar en weet jy wat, die kruks van die saak is dat almal was eers kom uit die kolonie uit, voordat die kolonie was. En toe die groot trek plaasgevind en ons weet nou die ouens het die binneland ingetrek en die boere republieke is gestig, daar was 'n klompie van hierdie boere republieke. Waarvan die meeste van hulle nou maar opgeneem is nie. Twee groot boererepublieke wat dan nou natuurlik die Oranje Vrystaat en dan die ZAR was, of dan Transvaal. En hierdie ouens se burgers is aangevul deur ouens wat natrekkers is, wat later aangekom het. Dis maar soos Oranje, al die ouens wat in Oranje bly is nie ouens wat oorspronklik Oranje begin het nie. Dit is ouens wat aankom en ouens hinker nog steeds na Oranje kry ek is seker maandeliks nuwe intrekkers, ouens wat Oranje toe kan gaan of wil gaan en daar's baie ouens wat graag daar wil uitkom maar wat dit nie noodwendig reg kry nie as gevolg van omstandighede. Maar daar's nog 'n hinkering en hierdie boererepublieke het hierdie ouens het toe aangetrek. Nou wil ek nou net twee groot manne aanhaal. Ouens wat ek nou 'n bietjie meer ouens se opinie wat ek 'n bietjie meer of hoor afslaan as byvoorbeeld meneer Roos of dan Bliksem soos hy homself noem. Nou een van hulle en ek is dan nou natuurlik Oktober maand, weet julle, die ouens wat nou al lank na my program kyk. Ek is 'n groot voorstander van hom, Paul Kreer. Ek hou nogal van hom. Maar as jy Paul Kreer lees, van sy boeke lees en ek het nou al so 'n paar boeke van hom gelees. Maar kom ons gaan dan na sy gedenkskrifte toe. Oom Paul se gedenkskrifte het hy voorgedra, alhoewel hy nie die boek geskryf het nie, het hy die boek gedikteer. En hy het na die tyd, het hy die ou wat die boek geskryf het hy goedgekeur wat in die boek staan. Nou as jy nou na Oom Paul kyk en jy lees die boek, dan sal jy sien, en hierdie boek is nou natuurlik, ons weet, dit moes nou gebeur het voor die Vryheidsoorlog, die Tweede Vryheidsoorlog waar oom Paul dan nou natuurlik landuit is. En oom Paul verwys baie keer na boer en na Afrikaner as wisselterme. Met ander woorde, dis sinonieme. Hy, en vir die ouens wat nou sukkel met Afrikaans, dit beteken die twee goed, beteken dieselfde ding. So as oom Paul Kreer
'n boer en Afrikaner nie die verskil kon sien nie. Dan wat ek dink wat goed genoeg is vir oom Paul is dan ook goed genoeg vir my. En dan is dit nie net oom Paul nie. Jy weet gewoonlik vra ek altyd vir die ou en sê generaal de Wet, ons ken vir generaal Christian de Wet, een van die groot boere generaals. Dan vra ek vir die ouens was generaal de Wet nou boer of Afrikaner, want sal almal, ek het nog nie ou gehad wat gesê het, generaal de Wet is Afrikaner nie, almal sê generaal de Wet is 'n boer. Want hy is hierdie groot figuur natuurlik in ons volksgeskiedenis en iemand wat ons baie op trots is. Ek is ook baie trots op generaal Christian. Maar dan moet ons onthou, generaal Christian, vir die ouens wat nou so 'n bietjie meer lees in die geskiedenis, generaal Christian het 'n broer gehad en hierdie broer was Piet de Wet. En Piet de Wet, as mense 'n bietjie gaan lees, ek dink die boek se naam is Broeder Twis, as ek dit nie mis het nie, gaan juis oor die interaksie tussen generaal Christian en sy broer Piet. Nou sy broer Piet was op 'n stadium ook 'n boere-generaal, maar op 'n stadium het hy oorgeloop na die Engelse toe en nie net, jy weet, hy was nie net pasifisties nie, hy het nie net aan die Engelse se kant nou opgehou veg nie. Hy was die stigter van die National Scouts en die National Scouts was nou joiners gewees. Ons weet nou van joiners en henshoppers was die ouens wat net nie wou beklei nie, hulle het gesê hulle raak glad nie betrokke aan enige kant nie, maar die joiners was die ouens wat aan die Engelse kant gaan veg het en teen hulle eie broers geveg het. En generaal de Wet, wat een van ons groot boere-generaals was en wat diep spore getrap het, sy broer was die stigter van die National Scouts. Hy het die National Scouts begin en hy het ouens actief probeer kry om ook aan die National Scouts deel te neem. So hy was 'n uitvaagsel. So die punt, en hierdie ouens baie keer, dan vertel hulle, 'n boer is alles wat edel is en mooi is en reg is, maar 'n Afrikaner, hy is sommer 'n sleg ding en dan vertel hulle nou die Afrikaners, jy weet, hulle gooi ouens in boksies, almal wat hulle nie van hou nie is Afrikaners, en die ouens wat hulle van hou is boere. Nou, in wat 'n boksie kom Piet Cronje dan? Piet de Wet dan. As sy broer 'n boer was, dan moet Piet de Wet, en natuurlik ook 'n boer wees, want hoe kan een broer 'n boer wees en een broer 'n Afrikaner wees? Dis mos absolute bog. Jy sien, die kruks van die saak is dat ons, en nie net ons nie, enige volk ter wêreld bestaan uit goeie mense en bestaan uit slegte mense. Geen volk het net edel en goeie mense nie. En geen volk het net slegte mense nie. Elke volk het 'n mengsel van hierdie lot. Interessant van die Boereoorlog, as mens kyk daar in die Vrystaat, die ouens wat daar aan die oosgrens van Lesotho geveg het, Lesotho was op daai stadium 'n Britse protektoraat en klomp van die ouens met hulle beeste Lesotho toe getrek en daar gaan verder boer en later toe die oorlog verby is teruggetrek Vrystaat toe en toe hulle nou nog aangedring op kompensasie. So baie van die ouens het regtig twee keer so ryk gewees soos wat hy was voor die oorlog. En hierdie ouens was boere gewees. Hulle was nie nou iets anders nie. Baie van hulle regte broers het geveg in die kommandos en het gesterf in die kommandos en dan was daar 'n paar ouens. Jy sien, daar's altyd ouens wat kyk hoeveel kan hy self uit 'n saak uit kry, wat glad nie 'n volk saak het nie. En hierdie ouens kry jy in enige volk. En dan kry jy ongelukkig die klomp ouens wat altyd daar is om te verdeel en te kyk hoe kan hulle ouens net die Josie in maak en kyk hoe kan hulle volk verdeel. Soos ek sê, ons kan nie net almal wat ons nie van hou nie skielik behoort aan 'n ander volk nie. Dit is ongelukkig nie hoe dit werk nie. Ons volk was nie net edel nie. Ons volk was nie net goed nie. Ons volk het baie om op trots te wees en ek is 'n groot voorstander van die trots wees, maar ek wil net die groter prentjie skets. Dat almal in die volk beslis nie edel is nie. Kyk om jou rond. Kyk in jou daaglikse wee en wandel met mense wat dieselfde taal praat as ek en jy en soos ons lyk en identifiseer as boer of Afrikaner of boer-Afrikaner, is nie almal net goed nie en is nie net almal net sleg nie. Dis 'n mengsel van die twee.
So ek wil net hiermee sommer sê, ek gaan nou nie weer 'n boer en Afrikaner debat regtig voer hieroor nie. Ek hoop dit is nou heeltemal die einde van die prentjie, want dit is totaal onnodig om hierdie debat aan te vuur en om ouens te kry en te verdeel en goed. En dan vertel meneer Roos nou natuurlik verder dat dat askies, daar had ek net so'n bykie glijgie gekry in die rekenaar. Jy weet, meneer Roos vertel dan nou natuurlijk verder, dat hy nog nooit op Orania was nie, en Orania is nou net een samendromming van Afrikaners, en hy is een boer, en ja, ek weet nou nie, meneer Roos, verduidelik, sê bykie vir ons, die boere wat jy van deel is, hoofletter B natuurlijk, dat hy sê, ek sien boere net as landbouwers, dan sou ek nie gesê, dis boere kommentaar nie, meneer, jy kan my maar boer of Afrikaner noem, ek is rarig gemakkelijk met al twee titels, en ek gaan nie beledig voel as jy my die een of die ander noem nie, maar as jy nou van jou uitgesoekte boere is, klompie, verduidelik vir my, waar sit jylle werklikheid op die grond neer? En dis soos ek sê, ek ken heel wat mense op Orania, en die ouwens is baie ouens wat identificeer as boer, en partij is Afrikaner, en partij is boer-Afrikaner, en jy weet, een groot klomp is, maar soos ek, het maak nie saak wat jy ons noem nie, ons weet dan wat die volk ons behoort, en jy gaan ons nie in een boksie indruk, wat jy dink, die boksie wat jou pas nie. So ja, nee, ek is trots boer, en ek is ook trots Afrikaner, jy weet, ek gee nie om, prerig, ek gee nie een snaars om wat jy my noem nie, dit maak nie vir my beter of 'n slechter mensie, so ek hoop toch ons ander mense, ja, gesels gerus saam, en laat weet 'n bietjie van, hoeveel van die luisteraars voel dieselfde as ek, nou sien ek ook daarom, daar was ook heel wat ander kommentare gewees, en daar is 'n klomp ouwens wat 'n bietjie, jy weet, goeie kommentaar gelever het, en as ons nou terug gaan, daar na die postzak toe, dan gaan ek nou sommer, ek het nou nie hierdie ouwens in prentjies opgesit nie, maar ons gaan kyk een bykie na wat ander manne sê, en dan sien ons is, weet, ouwens wat een bykie anders dink en voel as wat meneer Roos of Bliksem dan nou voel. Jy weet, Wappie Pretorius, hy het daar Wappiesblad een kommentaar gelever, en hy sê, dankie kerels, dit was een lekker gesprek, julle het net die regte woorde gebruik, wat my altyd tekort skiet, as ek probeer verduidelik waar ons mense gaan. Wappie, baie dankie man, ons probeer maar hier, ons is ook maar net gewone sterflinge, ons denk nie, ons is beter as enig iemand anders nie, maar ons is bly, jy geniet die program, ons is bly, jy geniet ons inzichte daar oor. En dan, kom ons handel nou sommer die postzak af, terwyl ons nou bezig is met die postzak. Bram Jansen van Rensburg, hy het vir my op wat sy die ape boodskap aangestuur, en ek moes eers sy naam vraag, verlede week het ek nou nie sy naam gekry nie, intussen het hy daarin aangestuur, Bram, baie dankie daarvoor, ek waardeer. Nou, Bram is daar in die kolonie in Bellville, en ja, die kolonialers, ek spot maar so met my vrinne oor die kolonie, ek hou van die meeste van julle ook, nou nie van allemaal nie, ek sal leeg as ek so sê. Maar Bram sê, die kuipies praat van, los my af, en ons boere hier na die noordse kant toe praat van, los my uit. Wat is korrek? Wappie, ek dink julle klop daar die kolonie is verkeerd. Ek dink daar ons wat so snaaks Afrikaans praat. Jy weet, ja, dit los my af. Ek dink dit is, toe ek skofte gewerk het, ek dink dis, toe ek gesê, los my af, jy weet, jy so gehoop die volgende hou, en wat oorvat by jou, het jou afgelos, ek dink as jy wil hee, ou moet niks met jou te doen hee, nie met jou karring nie, moet jy eerder sê, los my uit, ek glo, dit is die korrekte Afrikaans, maar kom ons kom dan nou weer, skies, ons spring so jyne weer vanavond, tussen die verskillende besprekings uit. As hy, maar ja, soos ek sê, kom ons laat staan die boere-Afrikaner debat, maar ja, die ouens wat saamstem sê gerus, en hoe voel julle as ouens altyd probeer een wig in die volk indryf? Sodra volk begin saamstaan, is altyd een paar ouens wat kyk hoe hulle die skape uit mekaar uit gaan jaag. Weet, dit is nou amper soos ek het so'n klein lapie Lucerne hier so in my
beskeie kuddetjie skape gaan elke môre uit Lucerne toe. En as ek hulle nou moet nader keer, soos die meeste van die ouens weet, jy maak die hek oop en die skape, die ouens wat nou diere het, die skape kies self koers maar na die Lucerne toe, maar om hulle uit te kry uit die Lucerne land uit is 'n bietjie moeiliker as om hulle daar in te kry. En dit vat gewoonlik twee manne, want een man kan nie genoeg bond staan om die spulletjie by mekaar te kry nie. Nou hierdie ouens laat my dink, ek het so Jack Russell met hulle so saam rondhardloop. Nou die skape is nou nie oorlief vir die hond nie, as die hond nou tussen hulle kom, dan spat hulle mekaar uit. En dit voel nou vir my so, net solank, of sodra ons nou hierdie skape mooi in 'n troppie gejaag het, maar voor ons by die hek kom, dan dink hierdie Jack Russell, dis nou 'n lekker speletjie om in die middel van die trop deur te hardloop, en dan sien jy net skape spaner na alle kante toe. Jy weet nou, hierdie ouens wat ons so uit mekaar uit probeer dryf, laat my dink nou aan hierdie Jack Russell van my, wat my nou die vies te maak in die oggend as ek my skape probeer aanjaag, want sodra ek hulle op 'n hoopie kry, dan jaag hy hulle uit mekaar uit. Maar ja, ek sien dat die ouens praat van in Vrystaat Landbou het Woensdag gesê, dis nou natuurlik vandag dat hulle bekommerd is oor die toename in plaasaanvalle en moorde in die Vrystaat. En volgens Vrystaat Landbou het daar byna 300 plaasaanvalle en moorde sedert 2016 in die Vrystaat plaasgevind. En dan gee hulle nou 'n klomp statistieke daaroor. Ek dink dis tog kommerwekkend. Ons het al in 'n vorige program so 'n bietjie geraak aan plaasaanvalle. Maar plase en ouens wat op klein hoeves bly en ouens selfs in die dorp, weet ek wil tog weer net sê, weet ons mense het tog nodig om goed opgeleid te word. Ons moet opgeleid word so goed soos wat ons kan in veiligheid. Op 'n plaas is jy baie keer afgesonder en dan het hierdie ouens tyd om die mense lelik seer te maak en lelik te martel en ek dink plaasmoorde is nou van iemand 'n nuwe ding nie, ongelukkig. Maar ja, ek kan maar net weer 'n beroep doen as ek hierdie statistieke so sien en ons sien wat gebeur in die land, ons sien hoe word mense aangehits in die land. Hier om in my omgewing was die ouens nou weer besig om te brand en klip te gooi. Die beste part van die eerste week dit en lyk my die manne maak so beerte, jy weet, dis die een plakkerskamp wat aanneek en dan begin die volgende en dan begin die volgende en so neek hulle aan. Maar hierdie goed gaan nie beter raak nie en dit gaan nie vir ons net stop nie. So my beroep is net weer eens vir almal, soos ek sê, ek bly nou nie op die plaas nie, ek bly op 'n klein hoeve, maar word opgelei, wees weerbaar, word 'n harde teiken. Ons kan nie toelaat dat ons mense vermoor word nie. Ons mense is al reeds so min. Behalwe vir ons mense wat uitgemoor word, ons mense op die plase wat oud raak, weet ons ook van die omstandighede van hoeveel van ons volksgenote wat al in die buiteland sit as gevolg van baie keer omdat hy werk daar kry. En hy kry nie werk hier nie, so baie van die manne wat in die buiteland sit, manne en dames en gesinne, wat in die buiteland sit, is verlore vir die volk. Daai ouens, sodra hulle die buitelandse water gedrink het, kom bittermin van hulle terug. En, weet ek sien nou, 'n goeie vriend van my, ek weet nie of hy baardbraad kyk nie, van my boesemvriende op hoërskool, hy is nou al 'n Nieu-Seelandse burger, en jy weet, sy kind is al klaar in een geslag, sy is hier gebore in Suid-Afrika, as 'n babietjie in Lesotho, maar sy is al klaar 'n klein Nieu-Seelander, sy is al klaar nie meer 'n boer nie. So binne een geslag omtrent, word 'n volk uitgewis as hy in die buiteland is. So ons mense is min genoeg, word weerbaar, word 'n harde teiken, moenie dat hierdie ouens jou so maklik vang nie. Ek het nou al baie keer op plase gesien, baie ouens is regtig baie skerp, en ek haal my hoed af vir hulle. Maar dan is daar ook ander plase wat hy opkom, wat mense net, weet jy, kom daar in, jy kan indry by die hek, as jy daar kom, is daar nie 'n diewering op 'n ruit nie, die mense loop rond, ouens kom en gaan soos hulle wil, daar is geen veiligheidsstrukture in plek nie. So ek wil tog 'n beroep doen, die mense, as jy ouers of grootouers het op die plaas, maak seker,
help kry die mense weerbaar dat ons ophou om 'n sagte teiken te wees. Ons moet al ons hierdie plaasmoord ding gaan stop is om so harde teiken te word is dat elke keer as daar 'n plaasaanvaller of 'n plaasaanval plaasvind, moet daar 'n paar gesneuweldes opgetel word. En die paar gesneuweldes moenie die boere op die plase wees nie. Dit moet die aanvallers wees. Ek dink as hierdie ouens se getalle so minder gaan raak, gaan hulle naderhand besef dat dit nie 'n goeie ding is om ons mense aan te val nie. En daar's klomp mense, klomp organisasies wat hard werk reg oor die land wat probeer om ons boere harde teikens te maak. So skakel gerus in by een van hulle en raak 'n harde teiken. Beveilig jouself. Jy is dit nie net aan jouself verskuldig nie, maar jy is dit ook aan jou volk verskuldig. Dan sien ek nou 'n ander ding wat nou ook vandag in die nuus is die nasionale gesondheidsversekering wat nou weer die wetsontwerp word eersdaags voortgesit. Die geelgriep het nou hierdie ouens 'n bietjie 'n stok in die speker gesteek. Nou vir die ouens wat nie weet wat is dit nie. Die regering wil een mediese fonds, kom ons noem dit nou een groot mediese fonds vir alle burgers en dan vir ouens wat dan lank in die land bly ook nou vertel hierdie ouens dat dit nou blykbaar gaan goedkoper wees as wat mediese fondse is. Ja, ek weet nie, maar nou sê hierdie ouens ook, dit word nou sommer van jou salaris afgetrek. Jy gaan nou nie regtig 'n keuse om deel te word van hierdie betalje nie. Jy kan nog 'n ekstra dekking kry as jy wil, maar almal moet aan hierdie behoort. En hierdie goed, soos ek sê, word nou weer net van jou salaris afgetrek sonder dat jy sê. Maar nou weet ons, die belastingbetalers en die ouens wat werk, word al minder. Ons werkloosheidssyfer, dink ek, is op een van die hoogste koerse wat hy nog was. So die manne wat betaal vir die goed, is natuurlik baie minder as almal wat gebruik word daarvoor. Nou vertel hierdie ouens nou dat die hospitale moet nou aan sekere vereistes voldoen wat jy in gaan om nou deel te wees hiervan, en nie een van die staatshospitale voldoen aan hierdie vereistes nie. So die private hospitale gaan net weer totaal en al oorstroom word, en ek dink wat meer kommerwekkend is, as jy enige dag deur enige koerant blaai en 'n bietjie kyk, maak nie saak oor wat se staatsinstelling jy lees nie, dan sien jy die korrupsie en die gesteel en die geplunder en dat die ouens kom ook net nooit hulle word nooit verantwoordelik gehou vir hulle gesteel en geplunder nie. Nou hierdie ding gaan deur die staat geadministreer word. So wat dink julle, hoeveel van daai geld gaan uitkom waar dit moet? Hoeveel gaan regtig vir gesondheidssorg gebruik word en hoeveel gaan in ander manne langs die pad se sakke beland en ouens wat hulle self verryk en goed wat in hulle eie koffers gaan beland. Ek dink ons almal ken al daardie antwoord. Ek dink dit gaan vir niemand nuwe nuus wees nie. Ek gaan nou net hierso vinnig op die twee rekenaars probeer ek nou weer lees, so verskoon nou as ek so nou en dan so 'n bietjie haak, maar nou ja, ons weet nou die regering en Dr. Zweli Mkhize, dis nou die aanhaling wat ek wou kyk, het gesê dit gaan nou natuurlik weer oor hervorming en die haves moet nou betaal vir die have-nots, en ons weet nou natuurlik die have-nots is baie meer as die haves. So hoe kry jy die ouens tevrede wat vir jou stem met 'n party wat ter gronde gaan, as jy kry iemand anders om vir al sy goede te betaal? Dit is lekker as ons elkeen kan met goed spog wat aanhou voor betaal, dan sit ons nou baie maklik en daai kiesers, so kry hulle weer kiesers wat vir hulle stem, en so behou hulle kiesers deur vir hulle al hierdie goed, die son, die maan en die sterre te beloof. Maar ek wil nou sê, ek dink ons sien nou natuurlik wat het gebeur in Suid-Afrika met al die ander goed. Dit is nie dat daar seker goed beter geraak het nie, alles raak net slegter. So met ander woorde gaan, met die einde van die dag gaan al die hospitale ewe sleg wees. Dit is nie asof dit ewe goed gaan wees nie.
Ek dink ons kan met sekerheid sê dat die staatshospitale nie na die vlak van die private hospitale opgetrek gaan word nie, maar die private hospitale sal tot die vlak van die staatshospitale afgetrek word, want dit is al hoe hierdie ouens die ding kan doen, want daar is bloot net nie geld nie, as daar net 'n bepaalde aantal melkkoeie is wat vir alles moet betaal, dan weet ons dis 'n onwerkbare opsie. En nou sien ek, ander gedeelte in die nuus is Eskom wat weer waarsku, hulle het hier woensdag gewaarsku dat die manne in Sentraal Transvaal sê hulle daar's die netwerk is nou weer oorlaai, en nou sê hulle, gelukkig erken hulle dit hierdie keer, hulle sê die probleem is dat daar te veel onwettige aansluitings is, en die ouens wat onwettige aansluitings het, moet nou asseblief ophou daarmee, en ek is seker die ouens wat dis vir my 'n groot grap. Kyk, ek dink nou nie as 'n ou omsteer aan die wettigheid van 'n aansluiting of nie, dat hy nou regtig gaan luister as jy hom mooi vra om dit asseblief op te hou nie. Al hoe hierdie ouens gaan luister is dat ordentlik gepolisieer word en daai ouens se kragaansluitings afgesny word. En dan nie net afgesny word nie, die ou wat se kragaansluiting onwettig is, meneer, doen jou werk, kry jou polisie mag, kry jou onbeholpe regstelsel en sluit die ou toe. En moet hom nie net toesluit vir 'n dag nie. Jy weet, sorg dat hierdie ouens almal toegesluit word op strepe. Ek dink nie die tronke is groot genoeg nie. Ek dink hulle sal konsentrasiekampe of iets dergeliks moet bou as hulle al die onwettige kragaansluitings wil se ouens wil beet kry. Maar dis al hoe hierdie goed gaan stop. Jy weet, maar wat gebeur, ek het dit nou hier nie op ons omgewing op beleef is, sodra daai ouens se krag afgesny word, dan begin hulle weer brand en klip gooi en dit moeilik maak vir almal, dan word hulle weer uitgelos vir 'n rukkie. So ek dink nie hierdie ouens wat nou mooi vra dat die ouens asseblief hulle onwettige aansluitings moet staak gaan gebeur nie. Maar nou is my vraag eintlik, en hoekom ek eintlik by hierdie stukkie uitgekom het, was dat jy weet, ons staan in die begin van die winter hier in Sentraal Transvaal, het ons nog nie regtig in die minus temperature ingehardloop nie. Ons het nog nie hier by ons ryp gehad nie. Ek dink ons ryp is 'n bietjie laat. Die ander manne kan ook laat weet hoe lyk die ryp in hulle gebiede, het julle al ryp gekry soos wat julle moet kry. Maar as Eskom nou al begin sukkel om genoeg krag te kry, en ek sien hulle het nou gesê, hulle weet hulle gee nou party areas 'n bietjie minder krag. Maar as dit nou in die begin van die winter, sonder dat dit nog regtig koud is, hoe dink julle manne en manninne, die ons vrouens wat ook na ons luister en na ons kyk, hoe dink julle gaan hierdie situasie uitspeel vir die res van die winter? Ek dink my voorspelling is dat almal wat nog lekker daar van Eskom afhanklik is, sorg maar dat jy liggie of wat kry wat met die sonkrag werk, dat jy ten minste kan liggie in die aand, kry maar vir jou 'n kaggel of 'n koolstoof, anders gaan jy baie koud kry hierdie winter, of kry maar vir jou klomp ekstra komberse, want my voorspelling is dat as dit regtig gaan begin koud raak, as Eskom nou al, en ons het gesien in die somer, toe dit nog lekker warm was, toe die Eskom al gesukkel om genoeg krag op te wek. So ek dink nie dinge gaan beter raak nie, ek dink ons kan dalk insit vir, of inwees vir 'n lang en ongemaklike winter, en dat ons redelik gaan koud kry. Ek dink hierdie beerdkrag, my voorspelling is dat ons fases beerdkrag gaan belewe wat ons nog nie voorheen beleef het nie. Ons het juist gesien, op Eskom se skedules het hulle ons nou al tot 'n fase 8 beerdkrag, jy weet wat beteken dat jy meer krag het, of nie krag het nie, as wat jy krag het. En nou dink ons net aan die hoe hierdie goed gaan uitwerking hê op besighede. Jy weet, behalwe vir besighede wat nie kan werk nie, weet almal het nie noodwendig stelsel op geld om die huurstelsels in plek te hê om aan te kan hou werk nie. Kan ek nou sê, ons wat hier in Bobbejaansberg moet bly, as jy nou daai kant toe ry met die krag wat af is, as die verkeer chaos, so hou is 3-4 keer langer op die pad as wat jy met 'n gewone rit is. So ek dink ons winter kan nogal interessant raak.
Laat weet gerus julle menings. Hoe dink julle Eskom gaan vir ons gaan warm hou hierdie winter? Ek twyfel. Dan moet ek nou net, nou moet ek hierso erken dat my voorspellings is nie altyd, kom nie altyd waar nie. Ek weet as jy nou in die politiek is, dan sal jy nou nooit so erkenning maak nie, maar ek wil nou erken, ek sien nou hier laat marag dat nou, ek het, excuse, kom eens op my voorspelling, ek het voorheen gesê, toe hulle sê, Ys Magashule moet nou bedank, binnen 30 dae was my voorspelling, dat Ys nou nie gaan bedank, of hulle gaan ook nie van hom ontsla raak nie. Maar nou sien ek, Jesse Duarte, wat nou deel is van die, nationale werkskomitee, dis nou die ouens wat moet sorg, dat ANC beleid uitgevoer word, en ons het vroeger op die program gesê, dat die ANC het gesê, allemaal wat klagtes teen hulle het, en wat sake teen hulle het, wat nog steeds aangaan, moet terugstaan, tot die sake afgehandel is, en hulle toe nou wraggies vanmiddag, ek weet het was eintlik tot die einde van die maand, het hy kans gehad, so hy het daarom so paar dagies extra nog bygekry, maar hulle toe nou vandag, vir hom per brief laat weet, of die derde sien ek was die ding onderteken, maar die nuus het nou vanmiddag is gebreek, dat Ys Magashule nou moet op sy staan, want hy word nou amptelik geskors deur die ANC. Maar nou is my vraag, ons weet die ANC is, ek dink nie ons kan praat van korruptes in die ANC nie, ek dink net ons kan praat van minder korruptes en meer korruptes, ek dink dis hoe dinge omtrent in die ANC werk. Ons sien, hierdie landse president het nou natuurlijk ook een paar goede wat hy nie van hou nie, en ons sien ook dat as daar nie voor een dag kom, dat sy klauwe ook nie heeltemal skoon is nie, dat hy ook maar vingers in een paar plekke in het, wat hy nie veronderstel is om in te heen nie, en toe hy in elk geval het jong president was, het hy niks gedoen nie, en hy beloof nou al hoe lang daar gaan opgetree word tegen korruptie, en ons weet dat daar nog teen bittermin van hierdie korruptes opgetree word, terwyl hy aan die hoof van die ANC staan, so hy is beslis nou nie die eerbaarste ou in die land nie. Maar nou is my vraag, wat dink julle, hoe gaan dit verder uitspeel? Dink julle Ys gaan nou maar sy pak slaas as 'n man vat en net op sy staan? Of wat dink julle gaan gebeur in die ANC? Ons weet selfs met die verkiesing, toe hy nou as president verkies is in die ANC, was daar sprake van die twee kampe, en Ys Magashule was natuurlijk in die teenoorgestelde kamp, as wat Cyril is, en daar was maar 'n bietjie oneenigheid in die party. Dink jylle Ys Magashule gaan hierdie net op die ken vat, of dink jylle, soos wat ek dink, dat hierdie dalk geveg in die ANC gaan ontkeet, en dat Ys net sê, as hy moet ondergaan, gaan hy nie alleen onder nie, en dat dit dalk 'n interessante maand of wat is, wat kan voorlê in die ANC politiek. Nou, ek wil gewoonlik maar nie verskriklik oor die ANC se politiek praat, ek probeer het nou maar, hou by volks eie, maar toch, het dit wat in die ANC gebeur, direkte inpak, op ons, want op hierdie stadium is ons nou maar slawe in hulle land, en ons moet nou maar, ons is nou maar knegte van die onderdrukkers, en ons lewe daarmee saam, so hierdie goed het toch 'n invloed op ons. Dink julle, ons weet van die Vrystaat af, Johan, as jy luister, laat weet 'n bietjie daar in die Vrystaat, is nou natuurlik waar hy is vandaan kom, en het klomp van die ons het nou natuurlik gesê, hulle staan vierkantig achter huis. Dink julle, dinge gaan rustig wees, of dink julle Ys gaan dalk 'n paar van sy maatjies se sondes ook uitbring. Jy weet, hierdie ouens vat ons nie verantwoordelikheid nie, hy vertel hoe onskuldig is hy, en hy dink as hy nou vertel, iemand anders is meer skuldig as hy, dat dit nou kamensdag sy onskuld gaan bewys, maar hy verstaan nie dat dit maar net wys dat allemaal korrup is, en nie net hy nie, hy is nou maar net die dom een wat uitgevang is. So, hoe dink julle gaan hierdie story om uitspeel. Ek dink het kan nogal interessant raak, en daar gaan al 'n paar nuwe beweringe, en gewoonlik waar ook die trek se vierkie, ek dink Ys weet genoeg van die ander lotte, om te vertel, wie se vingers is nog vuil, wie se klouties was nog in die koekieblik gewees.
Maar ja, kom ons los dit daar so, ons wil nie te veel oor hierdie ouens sê nie. Ons het nou klaar die possak kan gehanteer, maar nou ja, dan kom ons weer 'n bietjie by ons lag video uit. Ek het nogal ek is seker die ouens wat sê die aap het nou van hierdie volgende ou nogal heel wat goed ontvang. En hierdie is nou die laaste een wat ek nog gekry het. Ek is nog nie groot op TikTok nie. Maar die ouens stuur nou gewoonlik hierdie TikTok goed daarom aan op die ander platforms waar ek ook kan saam lag. En hierdie ou, baie van sy goed is vir my nogal redelik snaaks. Ek dink is dalk omdat hy min of meer Engels praat soos wat ek Engels praat. Ek weet op 'n stadium het ek so 'n bietjie 'n program die spot mee gedryf ook waar ek so 'n bietjie stadige ouetjie was, maar die party mense was ek nou ontsteld geraak om te sê nee, ek maak die volk se naam swak om te sê jy's stadig en jy kan nie Engels praat nie. Goed, wil daai ons sê kry morsin, jy weet ek vind sulke goed nogal snaaks. Hierdie ou is snaaks. Maar laat weet wat dink julle van hom? Ek dink sy goed is snaaks, maar kom ons kyk aan na dat ek op praat. Hallo vir perfek. So welkom hier bush. It's like a late Sunday afternoon, but bush. But you know, when you got like little kids, you know, the little snotkop kinnetjies, nee? And they always want, you see them chewing things, even about a bush. But if they really want a chappy, or something like that, you know, something that they chew, like a goat, you know, like the mountain goats, nee? You get a tree like this, and you see this. Can you see that? No, it is not a tree snot, okay? That are the tree glue. And in the tight this finger, can you see, nee? Can you see? You break off this thing, yeah? And you... And you... You do it like a chappie. So... Okay, not all trees have the like a glue. So, just be careful. Don't just stick any bloody thing by your mouth, okay? You might die. But it are like a chappie. Thanks. As hy ja, as mens daai goed kou, ek dink hou maar by die doringbome. Doringbome se se gom is dan gewoonlik lekker. Maar ja, ons hoop alles het loop 'n bietjie vlotter en al die goeie werk. Laat weet gerus ook hoe jy die program ervaar. Ek praat ou nie net van my gepraat nie, die tegniese aspek van die program en dan hopelik as ek hierdie goed nou geoorbrug het dan as ek 'n gas intrek kan, dan gaan ek dit hopelik mooi reg kry met die gas ook. As die tegnologie nou werk, ons weet baie keer is dit net maar van netwerkverbindings ook afhanklik wat ons nie oor enige beheer het nie, maar dat ons daarom kyk dat die goed wat ons oor beheer het, ons daarom sover as moontlik kan uitsorteer. Ek sien daarom as ek hierdie ding kyk, dan gaan my lippe en my klank gaan hom saam. Ek is nie so 'n bietjie agter nie. Maar ja, dan weer van my kant af is dit dan soos ouder gewoonte weer. Alles van die beeste en groente op die plaas.